Ek dink ons lewe in tye vandag wat baie onseker is. As ons om ons kyk en ons hoor al die dinge wat aangaan in die land, dan is dit baie onseker. En ek praat met soveel mense en soveel mense is vasgevang in vrees. Ons hoor dinge en ons dink die toekoms is hopeloos. Ons is nie seker van die toekoms nie. Ek het 'n klein dogtertjie wat 8 maande oud is, of sy is amper 9 maande nou al, en as ek aan haar dink, dan dink ek, wat hou die toekoms vir haar in? En ek dink, baie mense dink so, en weet, vrees is 'n lelike ding, as hy jou eers beet gekry het, dan neem hy jou gedagtes oor. Ek vra om verskoning, my mond is bietjie droog, ek kom so uit 'n bietjie van 'n siekte uit hierdie week, en ek dink die medikasie het my bietjie uitgedroog, so verskoon my maar as ek water drink, ek vra om verskoning. En vrees is 'n lelike ding, hy is eers van jou beheer gekry, hy neem jou gedagtes oor, en dit kan jou selfs laat wakker lê in die aand. Dit kan jou hele wese oorneem. En vrees is een van daai dinge wat ek en jy as 'n kind van God gaan moet oorkom. Ons kan nie vrees toelaat in ons lewens nie. Want ek gaan vanaand vir jou wys dat vrees sal jou heeltemal uit die beloftes vir God vir jou lewe uithou. Heeltemal. Dit gaan jou verhoed om dit in besit te neem wat die Here gesê het is joune. En jy weet, elkeen van ons het 'n belofte van God af. Sy woord is 'n belofte, vol, dit is vol beloftes. En die Here het 'n belofte vir jou lewe ook. En ek wil vanaand vir jou sê, jy wat hierso sit, ons is 'n skare wat hier sit, maar elke persoon in hierdie plek, elke individu in hierdie plek, of jy dit nou glo en of jy dit weet, God het 'n plan met jou lewe. Jy is belangrik vir hom. Dit is nie per toeval dat jy hier is nie. God het jou hiernatoe gebring. Ek glo nie in toeval nie. Ek glo dat God het 'n afspraak met mense. Soos wat hy 10 jaar terug 'n afspraak met my gehad het en my lewe radikaal verander het, so het hy 'n afspraak met alle mense. En 'n aand soos hierdie kan die aand wees waar alles vir jou verander. Jy sien, ons dien 'n God wat bonatuurlike wonderwerke doen. Ons dien 'n God wat alles geskaap het. Ons dien 'n God wat jou geskaap het. Hy het jou gevorm. En ek wil dit vanaand sê dat niemand in hierdie plek is 'n fout nie. Dit maak nie saak hoe jy in hierdie wêreld ingekom het nie, dis nie belangrik nie. Maar dit maak saak hoe jy hier uitgaan. En dit maak saak waar jy opeindig eendag. Want die ewigheid is 'n lang tyd. En jy sien, God toe hy jou gevorm het in jou moeder se skoot, het hy 'n plan met jou lewe gehad. Ek wil vanaand met jou ietsie deel. Ek gaan nie baie lank praat nie, maar ek wil iets in jou hand sit. Ek wil met jou iets deel. En baie keer dan wil ons die Here dien. Ons wil graag die oorwinning sien, maar ons sien dit nie altyd nie. En weet jy wat, ek wil net vanaand vir jou ietsie leer, iets prakties. Hoe om die woord van God in jou lewe toe te pas. Ek wil hê jy moet dink aan 'n handgranaat. 'N handgranaat, as ek hom vashou, is niks anders as 'n glorified paperweight nie. Ek kan hom op papier neersit en die wind gaan nie my papiere wegwaai nie. Maar as ek daai pennetjie uittrek en ek gooi hom, ek het ons almal die flieksel gekyk, ek dink hulle oordryf bietjie, maar as ek hom gooi, gaan daar iets gebeur. Die resultate gaan lewens verander, definitief. En is presies dieselfde met die woord van God. Jy sien, die woord van God moet geaktiveer word in jou lewe. As jy die woord van God net lees, of jy sit 'n sticker op jou kar, of jy tattoo 'n skrifvers op jou arm, dit gaan geen krag hê nie. Dit beteken absoluut niks nie. Daar's 'n manier hoe om God se woord te aktiveer. Daar's 'n manier om God se woord te kry om te werk in jou lewe. En dit is nie baie moeilik nie, en ek gaan dit met jou deel. En weet jy wat die Here verwag van elkeen van sy kinders om hierdie toe te pas? Want weet jy wat, wanneer die vyand teen jou kom en hy gaan teen jou kom, sê God dat jy in Jakobus 4 vers 7, dat jy moet jouself aan hom onderwerp, jy moet die duiwel weerstaan en hy sal van jou wegvlug. Jy moet die duiwel weerstaan. Hy gaan dit nie namens jou doen nie. En baie keer is dit ons wil hê God met die duiwel namens ons weerstaan. O Here, help net en hou die duiwel van my rug af. Nee, hy wil hê jy moet dit doen. En as jy vrees, gaan jy dit definitief nie doen nie. Jy kan nie vrees nie. So om die woord van God te aktiveer, dit is die sleutel tot jou oorwinning, dit is die sleutel tot jou deurbraak.
Ek wil vandag net ietsie verduidelik en dis iets wat ons moet verstaan, dis die begin. Die eerste ding wat jy moet verstaan. Is daar is 'n verskil tussen 'n feit en die waarheid. Het jy dit geweet? 'N feit is dit. 'N feit is byvoorbeeld, die dokter sê vir iemand, hoor hierso, jy het kanker. Mediese wetenskap kan dit bewys en sê iemand het kanker. Dit is absoluut 'n feit, jy kan nie daarmee stry nie. Die waarheid is, Jesaja 53 vers 5, maar terwille van ons oortredinge is hy deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Jy sien, dis die waarheid. God se woord is die waarheid. Johannes 17 vers 7 sê, God se woord is die waarheid. U woord is die waarheid. En Psalm 119 vers 89 sê, Forever, O Lord, your word. Dis die logos, die geskrewe woord, is settled in heaven. God se woord is die waarheid en God se woord is seker. Dis die eerste ding wat jy moet weet. En omdat God se woord die waarheid is, beteken dit, weet jy wat, feite kan verander, maar die waarheid kan nooit verander nie. Psalm 119 vers 89, your word is settled forever, dit kan nie verander nie. As God iets gesê, dan is dit so, dit kan nie verander nie. Maar weet jy wat, ek weet persoonlik van twee mense wat onlangs van kanker genees is. En so jy sien, feite kan verander. Die waarheid kan feite verander. Verstaan jy waartoe gaan hierdie? Die waarheid, dis wat jy eerstens nodig, jy die waarheid nodig. Om die feite, die dinge wat jy sien, die dinge wat feite is, die dinge wat bewys kan word, die dinge wat jy met jou oë sien, die dinge wat jy met jou ore hoor, hierdie fisiese wêreld om ons, die feite, kan verander word. Dis bonatuurlik. Die waarheid werk bonatuurlik, dit werk nie hier, dit is nie wat ons met ons fisiese oë sien en ervaar nie. Jy moet verstaan, dit werk bonatuurlik. God se woord werk so. Amen. Ja, dankie Gerard. Iemand sê daarom amen. kom vir 'n oomblik na Genesis 17 vers 8 toe. In hierdie gedeelte bevestig God sy verbond, sy belofte met Abraham deur 'n verbond. Hy sê vir hom, en ek sal in jou en jou nageslag na jou die land van jou vreemdelingskap gee. Die hele land Kanaan as 'n ewige besitting. En ek sal vir hulle 'n God wees. Jy sien, God gee 'n belofte hierson. En ek wil jy moet weet, as God iets sê, die Bybel sê, God is nie 'n mens dat hy sou lieg nie. Hy sal nie iets sê en dit nie doen nie. So wanneer God 'n belofte gee, dan kan ek en jy hom daarop vat. Ons kan hom letterlik op sy woord vat. Ons kan weet, as daar een ding is wat seker is, is dit God se woord. Jy kan dalk in enigiets anders twyfel, maar moenie in God se woord twyfel nie. Hierdie is baie belangrik vir jou deurbraak. En ek wil hê ons moet vir 'n oomblik gaan en net so 'n bietjie vorentoe gaan na Numeri 13 vers 25 toe. Julle almal ken hierdie gedeelte, ek seker van dit. Dit gaan oor die 12 spioene. Moses kry 12 spioene en hy sê vir hulle, julle moet die land van Kanaan gaan uitverken. Julle moet gaan spioneer en julle moet terugkom en julle moet vir ons verslag doen. En julle moet vir ons sê wat julle daar gesien het. En hierdie gedeelte, wat hoekom ek het lees, is daar is belangrike beginsels wat ons hier moet verstaan. En ek is besig om iewers teen te werk, so luister na die beginsels. Ek gaan hier die skrif lees. En na verloop van 40 dae het hulle teruggekom van die land, om die land te verken. 40 dae in die Bybel is 'n tyd van, in Engels, a time of testing. Dit is 'n tyd waar mens getoets word. En hulle was getoets in hierdie tyd. En hulle het weggegaan en by Moses en Aaron en die hele vergadering van die kinders van Israel gekom in die woestyn Paran in Kades en aan hulle berig gebring en aan hulle die hele vergadering en hulle die vrugte van die land laat sien. Hulle het daar aangekom met een van daai massiewe druiwetrosse wat so groot is hulle een ou kan hom nie alleen dra nie. Hulle kom daar aan en hulle wys dit vir hulle. En hulle het hom vertel en gesê ons het gekom in die land waarheen hy ons gestuur het en waarlik dit loop oor van melk en honing. En dit is sy vrugte. Hulle wys hulle die vrugte. Hulle kan sien, daar's vrug. Dit is soos hulle gesê dit is. Die gras is werklik groener aan die ander kant. Maar die volk wat in die land woon is sterk. En die stede is versterk en baie groot. En ons het daar ook die kinders van die Anakiete gesien. Die Amalekiete woon in die suidland. Die Hittiete, die Jebusiete, die Amoriete, al die Iete, hulle woon almal daar in die gebergte. En die Kanaaniete woon by die see. Hulle het die beste plek gekies. Amen. Hulle het vir hulle lekker plekkie by die see gekry.
Toe het Caleb die volk stilgemaak teenoor Moses en gesê, laat ons gerus optrek en dit in besit neem, want ons kan dit sekerlik oorweldig. Een ou, Caleb, staan op en hy sê, weet jy wat ons kan? Maar die manne wat saam met hom opgetrek het, het gesê, ons kan nie teen die volk optrek nie, want hulle is sterker as ons. So het hulle dan slegte gerugte onder die kinders van Israel versprei oor die land wat hulle verken het. Ek wil hê jy moet dink aan jou eie land. Ek wil hê jy moet dink aan al die slegte gerugte wat jy heidaglik hoor. En ek wil hê jy moet jouself sien in hierdie scenario. Die land wat ons deurgetrek het om te verken is 'n land wat sy inwoners verteer. En al die mense wat ons daarin gesien het is groot manne. Ons het daar ook die reëse gesien. Die kinders van Anak, van die reëse afkomstig. En ons was so springkane in ons oë. So ook in hulle oë. Luister, hier is baie belangrike goed hier opgesluit. Jy sien, die doel en die planne van God vir jou lewe gaan nie outomaties in vervulling kom nie. Dit gaan nie net outomaties in vervulling kom nie. Jy sal die beloftes vir God van jou lewe moet in besit neem. Jy sal reëse moet veg om dit in besit te neem. Dit wat regtens joune is. Die probleem is dat ons met fisiese oë kyk. Wanneer ons met fisiese oë kyk, dan sien ons al die probleme. Jy sien, God het 'n belofte gegee. En hier is 'n generasie, hier is 'n geslag, wat hierdie belofte in besit moet gaan neem. En God het dit gesê. God het hulle net nie van die reëse vertel nie. Maar hy het vir hulle die belofte gegee, dat die land is hulle sin. En daar is 12 van hulle. En 10 uit die 12 kom terug en hulle kyk na wat voor oë is. Hulle kyk na die probleme. Hulle kyk na die mense, hulle kyk na die versterkte stede. Hulle kyk na al die ite in die land. En hulle sê, ons kan nie. En weet jy wat gebeur met hulle? Hulle sê, ons was so springkane in ons oë en so ook in hulle oë. Ons was so springkane in ons eie oë. Hulle begin 'n identiteitskrisis ontwikkel. Hulle begin die verkeerde identiteit aan te neem. Jy sien, dit was vrees wat dit veroorsaak het. Hulle was bang. Die enigste rede hoekom hulle nie daar wou ingaan nie, hulle was bang. Hulle was bang vir die groot manne, hulle was bang vir die versterkte stede gewees. En vrees kry besit van hulle. En vrees verander hulle identiteit. En vrees laat hulle vergeet van die beloftes van God. En vrees veroorsaak dat hulle daai beloftes nie in besit kan neem nie. Dis hoekom dit so belangrik is dat ek en jy met vrees deel. Ons moet oorwinning oor vrees kry. Want vrees sal jou verlam maak. Vrees sal verhoed dat jy vorentoe gaan. Vrees sal veroorsaak dat jy God nie glo nie. Dit is wat vrees doen. Maar daar was 'n man met die naam van Caleb gewees. En Caleb onthou wat God gesê het. En jy sien, vir Caleb het dit nie gegaan oor wat hy met sy fisiese oë sien nie. Dink jy hy het dit nie gesien nie? Natuurlik het hy dit ook gesien. Hy het presies gesien wat die ander gesien het. Maar God se woord het in Caleb se gees gekom. God se woord het in Caleb se hart gekom. Dit was nie net in sy kop nie. Daai 10 verspieders, hulle het dit net in hulle kop gehad. Ja, God het so gesê, ons onthou dit. Maar toe hulle die realiteit sien, toe hulle die werklikheid sien, toe vergeet hulle. Jy sien, dit is die probleem, wanneer die woord van God net in jou kop is, en dit het nie in jou hart gekom nie. Die Bybel praat van die hart, dan praat hy van die gees, en hy praat van die siel. En weet jy wat, wanneer die woord van God van jou kop afkom, en dit kom af in jou hart, en dit kom hier in jou gees, en dit begin lewe hier in jou gees, dan maak dit die saak wat jy sien nie. Want weet jy wat, jy is nie oortuig in jou gedagtes nie. Dit is nie 'n ding wat jy uitgeredeneer in jou kop en jouself oortuig het nie. Dit kom in jou gees. En weet jy wat, die waarheid in jou gees begin uitkom. En die realiteit om jou, jy verstaan, daar's 'n geestelike realm om my. En weet jy wat, dit maak nie saak wat ek sien nie. Dis wat ek hier binne weet. Ek weet, want ek weet, want ek weet, want God het dit vir my gesê. En sy gees getuig in my gees, dat dit die waarheid is. En dit maak nie saak wat ek sien nie, want die feite kan verander, maar die waarheid kan nooit verander nie. Nee, men, dankie Gerard. Jy nie was nie, weet ek hulle nie. Jy sien die wortel van ongeloof. Jy sien, ongeloof het 'n wortel. En wanneer jy die wortel van iets uithaal, dan haal jy die probleem uit. Ons sê baie keer, ons moet by die wortel van die probleem uitkom. Jy sien, wanneer jy vir berading ook gaan, dan soek hulle die wortel. Want hulle weet, as hulle by die wortel uitkom, dan gaan hulle jou kan help. En so het vrees ook 'n wortel. En 'n rukkie terug, wys die Here vir my, wat is die wortel van vrees? Wat is dit wat ons verhoed? Wat is dit wat vrees toelaat in ons lewens? Jy sien, vrees kom in ons lewe in.
En hoor as ek het sê, miskien gaan jy nou dink, waarvan praat jy nou? Maar vrees kom in jou leven in, wanneer ek en jy nie werklike openbaring van Godse liefde vir ons het nie. En jy kan ook nou vra, maar wat het Godse liefde met dit uit te waai? Dit het alles daarmee uit te waai. Ek gaan dit nou vir jou wys. Wanneer ons vrees sê ons God, my probleme is groter as u. Wanneer ons vrees sê ons God, ek hoor u, maar ek glo nie wat u gesê het, u kan doen nie. Jy sien, ons het daai openbaring nodig van Godse liefde in ons harte. Romeine 5 vers 8 en 9 sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Wat doen dit? God bewys sy liefde aan ons, toe ons nog sondaars was, deur Jesus, dat Jesus vir ons kom sterf het. God het sy liefde aan jou bewys. God het sy liefde nie net aan jou en my bewys nie, maar God het sy liefde aan die hele wereld bewys. Weet jy dat Jesus vir allemaal gesterf het? Weet jy dat hy vir die hele wereld gesterf het? Die vraag is net, wat maak mense daarmee? Wat maak mense met die liefde van God? God bewys sy liefde. Die Bybel sê, hy bewys sy liefde tot ons. In vers 9 sê, veel meer dan sal ons nou dat ons geregverdig is in sy bloed. Jy sê, die bloed van Jesus regverdig jou. Nie jou goeie werke nie, die bloed van Jesus regverdig jou. Sal ons deur hom gered word van die toren. So ek en jy is 'n kind van God, weet jy wat, ons het geen verskoning om in Godse liefde te glo nie. Maar die probleem is, ons kyk baie keer na God soos dat ons na ons aardse vaders kyk. Miskien het jy ook 'n pa gehad wat jy teleurgestel het, of jy nog steeds teleurstel. Miskien is jou ouers nie die beste ouers nie. En weet jy wat, ons verwysingsraamwerk is baie keer, ons kyk na ons ouers, en ons dink, weet jy wat, ek kan hulle nie vertrou nie, so ek kan God die Vader ook nie vertrou nie. Jy kan hom vertrou. Hy is lief vir jou. Jy is alles in sy oog. Jy is die appel van sy oog. Weet jy wat? God weet tot hoeveel hare op jou hoof is. Hy tel die hare op jou hoof. Jy voel dalk, weet jy wat, die Here weet nie van my nie, hy stel nie belang in my nie, dis 'n leen. Dis 'n leen van die hel af. God is lief vir jou. Hy het jou lief met 'n ewige liefde. Hy sê in sy woord, niks maar niks sal jou ooit kan skei van sy liefde nie. En jy weet, ek dink aan my dogtertjie en ek sê vir my vrou net in die week, sy is nou amper 9 maande oud, en elke keer as ek na haar kyk, dan ervaar ek 'n tipe liefde wat ek nog nooit in my lewe ervaar het nie. Jy kan dit nie beskryf nie. Ek meen, as jy nog nooit kinders gehad het nie, sal jy nooit weet waarvan ek praat nie. En ek kyk na en ek voel hierdie verskriklike liefde. En ek kyk na elke dag en elke dag, ek sê vir my vrou, elke keer as ek na haar kyk, dan word ek net liewer vir haar. Ek dink dit is moontlik hier, maar ek word liewer vir haar en liewer vir haar en liewer vir haar. En dan dink ek aan my hemelse Vader, wat 'n baie beter pa is as wat ek ooit in my hele lewe sal kan wees. En hoe lief moet hy my hê? En hoe lief moet hy jou hê? Dis liewer as dit. En dan dink ek, dit is 'n intense liefde wat ek nooit in my lewe sal verstaan nie. Nie terwyl ek op hierdie aarde is nie, kan ek God se liefde vir my verstaan nie. Maar ek glo dit en ek vertrou dit. Want sy woord sê dit. En sy woord is die waarheid. En sy woord kan nie verander nie. En dit is sy woord wat sê, dat niks, maar niks, my ooit sal kan skei van sy liefde nie. En God het sy liefde daar aan my bewys, deur Jesus vir my te stuur, om in my plek te sterf, en om in jou plek te sterf. Johannes, 1 Johannes 4 vers 18 sê, there is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves torment. Jy sien, wanneer daar liefde is, is daar nie vrees nie. Liefde is wat die vrees oorwin. Dit is die liefde van God wat die vrees oorwin. Jy sien, die Bybel sê dat God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees. Ek en jy die liefde van God binne in ons. Ek en jy kan lief hê omdat God ons eerste lief gehad het. Weet jy dat hy ons eerste lief gehad het? Ons reflekteer net sy liefde. God is liefde. Dis nie net 'n eienskap van hom, hy is liefde. En sy liefde is wat die vrees uitdryf. Because fear involves torment. Jy sien, vrees sal jou gedagtes, ek weet nie wat, ek kan nie nou in die Afrikaanse woord ek nie, maar torment, ons allemaal verstaan torment. Dit martel jou, dit neem jou gedagtes oor. Elke dag dink jy daaraan. Dit is iets wat jy nie kan afskud nie, dit is al wat jy kan aan dink. As jy in die aand in die bed lê, dan dink jy dit, hou jou wakker in die aand. Ons dink nie, ons allemaal het al gehoor van mense wat sê, o, ek lê wakker in die aand, dit hou my wakker, ek kan nie in iets anders dink nie. Dis wat vrees doen.
vrees hou jou wakker. Maar weet jy wat? Die liefde van God dryf vrees uit. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, en ek lees het in die Engels, want die Engels is net vir my beter vertaal hier, so hy sê, for God has not given us a spirit of fear, but of power and love and a sound mind. Hy sê, vrees is 'n gees. Dit is 'n gees wat nie van God af is nie. Want God sê, hy gee ons nie 'n gees van vrees nie, maar hy gee ons 'n gees van krag. Hierdie woord krag is die woord dunamis. Dis dieselfde woord wat in Handelinge 1 vers 8 gebruik word. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Dit is die salwing. Dit is die salwing wat God ons gee. Jy sien, dit is die salwing wat die juk breek. Hy gee vir ons 'n gees van krag, van liefde wat hy in ons harte uitstort in die Afrikaanse selfbeheersing, maar in die Engels sê het 'n sound mind. En weet jy wat, ek en jy het die sinne van Christus, is wat die Bybel sê. We have the mind of Christ. En baie keer is ons hierso in ons gedagtes, dis waar die probleme is. Ons het die verkeerde identiteit, ons glo die verkeerde dinge. Ons sien onsself so sprinkane en in hulle oë is ons ook sprinkane. O, die duiwel sien my as 'n sprinkaan. Maar wat sê God van jou? Dis nie wat die Here gesê het nie. Jy sien, ons het die sinne van Christus. Ek en jy gaan moet begin sien wat God sien. Verstaan jy hoe belangrik is dit om die regte prentjies in jou kop te hê? Want die oomblik as jy jouself sien as 'n sprinkaan, raai wat gaan gebeur? Jy gaan dit glo. En visie is vir God baie belangrik. Ek praat van 'n geestelike persepsie. Nie wat jy met jou oë sien nie, maar wat God sê en wat jy in die gees ervaar, wat die Bybel vir jou sê wie jy werklik is. Dit is belangrik. Want jy moet dit kan sien. Jy sien God het in die Bybel, hy kom na Jeremia toe en hy sê vir Jeremia, Jeremia, wat sien jy? En dis wat God vir jou ook vra, wat sien jy? Sien jy die versterkte stede? Sien jy die reëse? Of sê jy soos Elisa se diensknegt, o Here help ons, en hy bid, Here maak sy oë oop, dat hy kan sien die wat vir ons is, is veel meer as die wat teen ons is. Hy het in die gees gesien. En as ek en jy die oorwinning wil hê, gaan ons in die gees moet begin sien. Ons gaan moet sien wat God sien. Ons kan nie op die sienlike fokus nie, maar die onsienlike. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte. Abraham, vader Abraham. En Abraham is een van daai persone in die Bybel wat ons na kan kyk. As ons kyk na geloof, dan dink ons aan Abraham. En in Genesis 15 sê dit vers 1, na hierdie dinge het die woord van die Here tot Abraham gekom in 'n gesig en gesê. Die woord van die Here het tot Abraham gekom in 'n gesig. Ek het nou net gepraat van daai visie, 'n gesig. Jy sien die woord van die Here kom in 'n gesig. Dit kom in 'n visie. En Abraham het dit gesien. En gesê en hy het vir hom gesê, vrees nie Abraham, ek is jou skuld, ek is jou loon, ek is baie groot. En jou loon is baie groot. Toe vra Abraham, Here, wat sal U my gee, aangesien ek sonder kinders is? En die erfgenaam van my huis, hy is my erfgenaam. Verder het Abraham gesê, aan my het U geen nageslag gegee nie. So sal dan die bediende van my huis my erfgenaam wees. Toe kom die woord van die Here tot hom en sê, hierdie een sal nie jou erfgenaam wees nie. Maar die een wat uit jou liggaam sal voorkom, hy sal jou erfgenaam wees. Daarop laai hy hom uit na buite, met die woorde kyk. Kyk, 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 omdat sig belangrik is. Hy laai hom buite, want Abraham het in sy tent gesit. En hy staar hom vas teen die dak. Maar God sê, Abraham, kom bietjie buite toe, ek wil jou iets wys. Ek wil hê jy moet sien wat ek sien, ek wil hê jy moet verby die beperkings kyk. Jy het nou 'n klomp goed opgenoem, Abraham. Jy het 'n klomp goed opgenoem hoekom dit nie moontlik is nie. Maar ek wil jy moet uitkom. Ek wil jy moet sien. Kyk nou op na die hemel en tel die sterre as jy dit kan tel. En hy sê vir hom, so sal jou nageslag wees. En vers 6 sê, en hy het die Here geglo. En hy het hom dit tot geregtigheid gereken. Jy sien, Abraham het God geglo.
Ja, Abraham het gekyk na die feite. Abraham het gesien, weet je wat, ek kan nie kinders hê nie, maar God sê, ek sal 'n nageslag hê, soveel soos die sterre. Hoe is dit moontlik? Dis bonatuurlik. En God sê, Abraham, kom kyk bietjie, kom kry bietjie 'n ander prentjie, kom kyk wat ek jou wil wys. Hy wou hê Abraham moes dit sien. En weet je wat, wanneer ons na God se woord kyk, moet ons dit eerstens glo, soos Abraham. As jy dit nie glo nie, dan kan jy maar net wel opgee. As God se woord nie vir jou in jou hart is en jy glo dit nie, jy sien dit is wat jy opstaan, dan is die waarheid. Jy moet dit eerstens glo. En Abraham glo God, en die Bybel sê dit is hom gereken tot geregtigheid. Sonder geloof kan ek en jy God nie behaag nie. Al wat hy vra is vertrou my. Al wat hy sê is glo my woord. Jy sien, Abraham kry twee goed by God. Hy kry 'n woord by God en hy kry 'n visie by God. En ek en jy het 'n woord en 'n visie nodig. Ons het nodig dat God se woord 'n prentjie in ons kop begin vorm. Wanneer jy siek is, dan help dit nie jy sien jouself as siek nie. Jy moet jouself begin sien as gesond. Want hierdie wonde van Jesus is daar vir jou genesing. Jy moet weet hierdie siekte is dalk 'n feit. Maar die wonde van Jesus het verseker dat ek op genesing kan staatmaak. Ek kan God vat op sy woord. Dit is die waarheid. En jy begin jouself sien as gesond. Jy sê, dankie Vader, ek is genees deur die wonde van Jesus. En jy kan hierdie in enige area van jou lewe toepas. Jy begin dit sien. En wanneer jy dit begin sien, sien jy jouself as gesond. En jy begin dit glo. En die woord van God begin in jou werk. En wanneer dit in jou gees kom, en jy het 'n ordentlike prentjie van dit, en jy sien jouself as gesond, want jy sien Jesus het vir jou betaal aan die kruis, en die wonde van Jesus, daar's vir jou genesing, en jy sien dit en jy ervaar dit hier binne, en dit het 'n realiteit in jou gees geword, wat doen jy dan? Jy begin dit spreek, jy laat dit by jou mond uitkom, jy spreek dit, want wanneer jy dit spreek, dit is die gees van die swaard, dit is hoe jy die deurbrake kry, dit is hoe jy die verandering begin sien. Dit is nie 'n sticker op jou kar of 'n tattoo op jou arm nie, maar dit is iets wat in jou gees lewe. Die woord van God, die geskrewe woord van God, het lewendig geword. Dit het 'n rema woord geword in jou gees. En wanneer jy dit spreek, dis wanneer die verandering kom. Ek wil jou Romeine 10 vers 8 sê, maar wat sê dit? Na by jou is die woord, in jou mond, in jou hart. Dit is die woord van geloof wat ons verkondig. Die woord is in jou hart, is in jou gees, is in jou mond, jy spreek dit. Jy sien, wanneer daai woord uit jou mond uitkom, dan weerspreek jy die natuurlike, jy weerspreek die feite met die waarheid. En wanneer jy die feite weerspreek met die waarheid, dit is wanneer die verandering kom. Dit is wanneer die bonatuurlike plaasvind. Dit is wanneer dinge in die gees gebeur wat jy nie eers sien nie. Maar weet jy wat, God werk daar. Hy werk op jou, hy werk om jou om te halwe. Hy werk vir jou. God is vir jou, hy is nie teen jou nie. Hy is besig om te werk in jou lewe. Hy is besig om daar te werk waar jy nie sien nie. Al wat hy vra is jy om glo. Al wat hy vra is dat jy sy woord in jou hart kry. Dat jy hom glo en dat jy dit spreek. Ons almal ken hierdie skrifvers, Efesiërs 6 vers 17. Dit praat oor die wapenrusting. Jy sien, wanneer God se woord vir ons openbaringskennis word, dis wanneer dit krag het. Dis nie net die letter nie. Die letter maak dood, maar die gees maak lewend. En dis wanneer dit 'n openbaring word in jou hart. Dis wanneer jy soos Caleb sê, weet jy wat? God se woord lewe in my hart. Ek glo dit, ek spreek dit. Dis wanneer dit verandering bring. Efesiërs 6 vers 17 sê, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees, dit is die woord van God. Ek wil vanaand vir jou openbaring gee, uit hierdie skrifgedeelte uit. Al wat jy sien as jy dit lees, is dit, en neem aan die helm van verlossing en die swaard van die gees, dit is die woord van God. As jy na die oorspronklike taal gaan kyk, en jy gaan kyk wat dit sê, dan sê dit veel meer as dit. En as jy dit vanaand gaan vat en jy gaan dit toepas, gaan jy beloof vir jou, jy gaan iets sien gebeur in jou lewe. Die Engels sê, take up the helmet of salvation and the sword of the spirit, which is the word of God. In die Grieks sê dit die volgende. En luister mooi, ek gaan dit verduidelik. Dit sê, take up the judicial punishment of the breath, which is the rhema word of God. Take up the judicial punishment of the breath, which is the rhema word of God. Wanneer jy 'n rhema woord het van God, wanneer dit lewend geword het deur die Heilige Gees, dit lewe in jou gees,
Dit is die swaard van die gees. Dit is die swaard van die gees. En wanneer jy dit spreek, dan tree jy op soos 'n landros, jy tree op soos 'n regter in die gees, en jy spreek 'n oordeel, en die geesteswereld moet luister, en dinge begin verander in jou lewe. Hier sit iemand net hier voor. Een van my lidmate. Ek leer dit een hand vir hom. En sy skoonsister lê in die hospitaal. Sy het 700 milliliter antifreeze gedrink. Sy het haar eie lewe probeer neem. En sy lê in die hospitaal en daar is nie hoop vir haar nie. Want 'n paar milliliter is genoeg om jou heeltemal dood te maak. En ek deel dit met hom en hierdie ding kom in sy gees. Hy vat dit. Dit word 'n lewende woord in sy gees. En hy gaan en hy sê, Here, ek kort 'n woord. Ek kort net 'n woord van U af. Ek kort een woord van U af. En al wat hy heeltyd hoor is miracle, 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 miracle. Dit kom in sy gees die heeltyd. En hy gaan hospitaal toe. En hy gaan staan by haar bed. En hy begin oor haar bid. En hy begin hierdie woord spreek wat God gesê het. En daai vrou staan uit daai bed uit op. Sy is vandag sy het uit die hospitaal uitgeloop. Daar is geen skade aan haar nie. Sy maak hier absoluut niks nie. Dis 'n absolute wonderwerk wat gebeur het. Vir jou praat ek die waarheid. Amen. Dit is hoe kragtig die woord van God is. Dit is hoe dit in jou lewe kan werk. Ek praat nie hier van airy fairy goed nie. Goed wat jy nooit gaan sien nie, goed wat jy maar net hoop eendag gebeur nie. Luister hierso. Kry God se woord in jou hart. Begin die prentjies sien. Begin daar op mediteer. En as ek praat van mediteer, dan praat ek hier van gaan steek vuur ook aan en gaan sit daar in die hoek van jou huis en nie. Kry die prentjies in jou kop. Begin dit sien. Laat dit in jou gees begin lewe en sê Heilige Gees, help my. Bid daaroor en sê Here, maak hierdie skrif vir my lewendig. Ek wil dit in my gees kry, want wanneer ek dit gaan spreek as dit in my gees is, gaan ek die wonderwerke sien. Ek gaan die deurbrake sien. Ek gaan begin sien wat U sien. Kan ons opstaan? Amen.